Goedemorgen. Ja, dat is die masker af en die waaier is op. Nou ja, ik groet jullie rarig met een groot voorrecht om jullie te kunnen groeten in de naam van Jezus Christus. En soos wat ons sing en ons praat daarvan dat het oor hom gaan en hy is die rede hoekom ons is, dan maak het die mense opgewonde, juist in die tyd waarin ons lewe. So is my groot voorrecht om hier te wees en Darling is nou al so deel van ons familie. Ons kom al gereeld hier naartoe, die laatste 2 jaar nie so baie nie. Met die spanne wat hier naartoe kom, Saki en Sonja en Michael en Jerias en Gert hulle. So, Dali leef ons baie na in die hart. Ook groete van my gesin af, ons kon nou nie allemaal gekom het nie. My vrou, sy is nou al my geheue en sy is nou al my alles. Ek sikkel nou sonder haar, maar sy kon nou nie saam gekom het nie. Ons het nou so pas uit Namibia teruggekom met omspanne en die lockdown en span het ons so 'n bietjie teruggehou. Maar baie dankie, nogmaals dat ons hier kan wees. Ons is aan Gauteng, maar ons is nog steeds WP ondersteuners. Ek sien die rugby truie van die WP is op special. Maar ons bly maar goeie verteenwoordigers daarbo. Goed, ek gaan, kan ons somme saam bid en dan gaan ek somme inval. Vader, baie dankie dat ons hierdie geleentheid kan hê om in die naam van Jesus Christus by mekaar te kan kom en te kan weet, ons is die ekklesia, ons is die kerk. Nie een gebou nie, nie een denominatie nie, maar uitgeroepen is, omdat U uit genade vir ons gered het. Dat ons vanmorgen hier kan wees as een fellowship, as een gemeenskap, saam met miljoene en duisende, jy dreig oor die wereld, te midde van moeilike omstandighede. Wil U vanmorgen vir ons ontmoet? Wil U hart aan ons bekend maak, die gedagtes juis in al ons vrae en in die omstandighede waarin ons onszelf bevind en ons soeke na antwoorde dat U vir ons sal ontmoet vir oggend waar ons is. Dat die Heilige Gees sal kom werk vanmorgen, dat Christus opgelig en verheerlik sal word, dat die Koninkryk sal uitgebrei word, dat ons bemoedig sal word, dat ons hier sal uitstap weer met nuwe glimlagte en ywer vir die week wat voorlê. Jesus Christus is verseker die Alfa en die Omega. Hy is die eerste en hy is die einde. Hy is die begin en hy is die laaste. Hy is ook die begin en volleinder van ons geloof. Hy is die ja en die amen van God. En ons geef U, Vader, hierdie samenkomst, dat U vir ons sal lei en sal begeleid hierdie geef. En as ek voorgaan, maak my niks en wees U alles in Jesus' naam. Amen. Ek wil graag met julle deel iets wat op my hart is nou vir 'n klomp jare en ek kan nie regtig daarvan loskom nie. En in my 55 jaar in 35 lande na bykans 60 sendinggroepe en 26 jaar in die bediening het ek nog nie by iets uitgekom wat meer die moeite werd is om voor te lewe en voor te sterwe as dit waarover ek vanoggend wil praat. En elke keer as ek daarover praat, dan voel ek klein in die skaduwee van die grootheid van dit wat ek vanoggend mee wil deel. Ek wil graag hê ons moet gaan na Matteus 24 toe. En ek gaan sommer van die rekenaar af lees, maar dit is regtig van die Bybel af gevat. Matteus 24, dis net voor Matteus 25. Matteus 24 en ek wil lees van vers 1 af. En hier sal met my saamstem as ek dink in die tye waarin ons lewe en ons kyk wat is aan die gang in ons wêreld en hoe goed ons skud en hoe baie ons ontwortel is, dan dink ek is hierdie skrifgedeelte baie van pas vanoggend. Kom ons lees. Matteus 24 vers 1. En Jesus het uitgegaan en van die tempel vertrek en sy disippels het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys. En Jesus sê vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, daar sal sekerlik nie een klip op die ander gelaat word wat die afgebreek sal word. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom toe en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? Wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wêreld? En Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus. En hy sal baie mense mislei, en jylle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë,
Pas op, moet nie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnoode wees, en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge is een begin van die smarte. Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee, en julle doodmaak, en julle sal deur al die nasies gehaat word, ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikel gebring word, en mekaar verraai, en mekaar haat. En baie valse profete sal opstaan, en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sy liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word aan die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. In vers 3 kom die disippels baie spesifiek en vra vir Jesus, wat is die teken, enkelvoud, wat is die teken van die volleinding van die wereld? Wat is die teken van die einde? As daar een ding is, wat hy vir ons kan sê vanmorgen, wat is die een ding wat ons voor moet kyk? En dan kom Jesus en hy vertel van al die oorloë en die gerugte van oorloë en aardbewings, en ons kry nou al in Pretoria West en Sandton ook aardbewings, en ons weet van aardbewings, ons weet van hongersnoode, ons weet van al die smarte wat gebeur, van pestsiektes, en daar hoef ons nie eens te praat nie. Maar hy sê, maar dit is nog nie te teken van die einde nie. En dan kom hy by vers 14, en dan sê hy, en hier die evangelie van die koninkryk, nie net die evangelie nie, die evangelie van die koninkryk, sal verkondig word in die hele wereld, as getuienis tot al die nasies, en dan sal die einde kom. En het is interessant, as ons hierdie tekstvers uit mekaar het haal, en ek wil net so bietjie afwyk, die woord evangelie weet ons, dit beteken goeie nuus. Nee, die goeie nuus van die koninkryk. As ons die koninkryk moet verklaar, wat is die koninkryk? Ons het die koninkryk van die Nederlande en die koninkryk van Lesotho. En dis een gebied, dis een area waar een koning heers. Daar is mense, daar is onderdane, daar is wette, maar daar is een koning wat onder, oor hierdie mense en oor hierdie geografiese area heers. Die koninkryk van God is dieselfde. Christus is die koning van die koninkryk. Die goeie nuus van Christus as die koning. Dan gaan die aan, sal verkondig word, en in die Grieks is die woord verkondig, is keirusso, dit beteken, dit word gepublished, dit word bekendgemaak, dit word gecommuniceer op elke moontlike manier, vertel, in skrif, verbaal, nie verbaal. En dan sê hy, in die hele wereld, en daar die frase is die woord oikomene in die Grieks. Ons kry ons woord ekonomie van dieselfde woorde. Dit beteken huishouding. Maar die wortelwoord is oikos, wat beteken huis. En dan tot die getuienis van al die nasies, en die woord getuienis dra die woord martelaar. Die woord nasie is die woord etne. En daar is 14.000 ethnolinguistiek people groups vandag in die wereld. 14.000 distinct nasies. In Namibia alleen het ons navorsing gedoen na 6 jaar in 72 nasiegroepe geïdentificeer. Daar gaan 'n dag kom wanneer Christus gaan kom en hy gaan die boek vat en hy gaan die seël breek en daar gaan 14.000 nasies voor hom staan. God se hart is vir die nasies. 2000 keer in die Bybel lees ons die woord ethne. Gaan na die nasies toe, gaan maak disippels van nasies. En dan sal die einde kom. En die woord einde is die woord telos. Wat nie beteken is die einde van alles nie. Die woord telos beteken die vervulling van die visie. En dis die hart van wat ons is as kerk. Dis ons taak, dis ons opdrag. Nou as ons al die goed vat, en ons kan sê, en hierdie goeie nuus van Christus as die koning, sal verkondig word op elke denkbare manier, na elke huis, in elke huishouding, na die ekonomie, elke segment van menslike bestaan, as een getuienis vir al die ethne, vir al die nasies, en dis die vervulling van die visie. Evangelie van die koninkryk.
Jy sal met my saamstem as ons, kyk in die tyd wat ons lewe, dat is baie belangrike tye. Ons voel ontwortel, ons weet nie meer wat is die nuwe normaal nie, ons weet nie meer hoe gaan dinge wees volgende jaar. COVID, laas jaar, maart maand, rarig momentum begin kry, het mense gedink, het gaan nie tot die einde van die jaar wees, en as 2021 kom, dan is COVID voorbij, en toe kry ons die tweede vlaag in december verlede jaar. En dit maak mense moeg, want wanneer gaan dit ophou? Dit verander alles, dit verander families, dit verander gesinne, dit verander gemeenskappe, dit verander kerkwees. Alles is anders in 'n kwestie van 18 maande. Dit skud ons, dit ontwortel ons. Ons het vrae, jong mense pleeg selfmoord, hulle weet nie meer wat te kant toe nie. Dwelms en drank. Mense, ons soek ontvlugting, want wat is in die gang? En is juist vir 'n tyd soos hierdie, wat ons kerk is. Dit is juist vir 'n tyd soos hierdie, wanneer ons die lig is. As die duisternis op sy donkerste is, skyn die lig op sy helderste. Want jy sien, duisternis is niks in homself nie. Duisternis is bloot die afwesigheid van lig. Daar is nie iets soos duisternis nie. Daar is nie iets soos koue nie. Koue is nie die afwesigheid van hitte. As daar 'n tyd is vir ons as kerk, en as ek praat van kerk, praat ek nie van denominasie nie, ek praat nie van gebou nie, ek praat nie van sondag nie, ek praat van ekklesia, ek praat van mense, volgelinge van Christus. Want Christenskap is nie 'n godsdienst. Dit is 'n persoon. En dit is Jesus Christus. En dit is ons verhouding met daardie persoon. Dit is Christenskap. En kerk is nie net tot sondag beperk nie, dit is 24 uur van die dag, 7 dae van die week, waar ons ook al gaan. Ons is kerk, ons is ekklesia. Ek gaan nie kerk toe nie, ek is die kerk. En hoe raak het ons? Want ons is die lig, ons is die sout, om hoop te bring in hopeloosheid. Dis ons taak. En as daar ooit die tyd is waar die kerk moet relevant wees, is dit nou, as ons faal, wat moet nog gebeur vir die kerk om relevant te wees? In Handelinge 1 vers 8 stuur Jesus sy disippels uit. En hy sê, gaan. Handelinge 8 vers 1 stuur hy vervolging, dat hulle moet gaan. Handelinge 1 vers 8 het hy gesê, gaan, maar toe gaan hulle. En Handelinge 8 vers 1, toe forceer hy hulle om te gaan. Tyd is belangrik. Tyd is posisie. Tyd, as hy dink aan 'n boer, dan is het baie belangrik vir een boer om te weet wat er tyd het is. Want hy moet gaan vaststel, is het saaitijd of is het oestijd? Want as het saaitijd is, kan hy nie oes nie. As het saaitijd is, moet hy saai. As het oestijd is, moet hy oes. So tyd bring, dit bring posisie. En ons lees in die Bybel in 1 Kronieke 12 vers 32 van die stam van Issaskar. En hulle het geweet, twee goed, hulle het geweet wat is die tyd wat hulle, die tyd waar hulle leef en wat hulle moet doen. Net soos een boer. Dis saaitijd, so hy moet saai. Dis oestijd, hy moet oes. Die stam van die Issaskar het geweet wat is die tyd. En het geweet wat om te doen. Jesus sê vir sy disciples in Matteus, hy sê, hoe is dit dat julle nie hierdie tyd kan oordeel nie? Julle kan reën voorspel, julle kan wind voorspel, maar hoe is dit dat julle nie weet wat is die tyd nie? En vir ons as kerk, is dit nodig om te weet hoe laat is dit? Wat is die tyd? Wat is die seisoen? Waarmee is God besig? Wat is die tyd en wat moet ons doen? Ons sien 'n boek in die Bybel, die boek Habakuk. En ek dink as daar ooit 'n boek is wat oor gemeenskapstransformasie gaan, dan is dit die boek Habakuk. En dieselfde ding gebeur daar. Habakuk kom by God en hy kla en hy sê, Here, kyk die omstandighede waarin ek lewe. Korrupte mense is in beheer. Hy sê, die wet faal ons. En ons kan so daarmee identifiseer, reg? Hy kla by die Here, hy sê, kyk hoe lyk dit, kyk hoe lyk my omstandighede, kyk hoe lyk die wêreld waarin ek leef, wat is hy besig om te doen? En dan sien ons hierdie klaande Habakuk in hoofstuk 1, en as ons na die einde van hoofstuk 3 toe gaan, dan lees ons dieselfde Habakuk sê, al sou die vyeboom nie bot nie, en al sal nie meer beeste in die krale wees nie, nogtans sal ek in die Here jubel. En hy vind sy vreugde in die Here. En dan wonder jy maar, wat het dan nou gebeur van hierdie Habakuk in hoofstuk 1, en dan hierdie Habakuk in hoofstuk 3. En as ek nou so vinnig die ding moet opsom, dan dink ek, leer het vir my hoofstuk 2. Aan die einde van hoofstuk 1, dan sê God vir Habakuk, ek gaan vir jou 'n visie gee.
en jy moet dit neerskryf, en jy moet met dit hardloop. Want ek beloof nou vandag vir jou, dit is nou my vertaling, ek beloof vir jou vandag, dit gaan gebeur. Al sou ek talm, gaan dit gebeur. En die twee goed wat God vir Habakuk sê, in Habakuk 2 vers 14 sê, en die kennis van die heerlijkheid van God, sal die aarde bedek, soos waters die seebodem. Die tweede ding wat hy vir hom sê, en dis die rallying cry, dis die battle cry van Christenskap deur die eeuwe heen. Paulus sê dit, Martin Luther het dit gesê, Nehemia sê dit, die regverdige sal deur die geloof lewe. As er ooit een tyd is, wat ons moet verstaan wat geloof is, is het nou. Geloof is nie my vermoe om te glo, ek glo, ek glo, ek glo. Dis nie geloof nie, geloof is om te rus op die integriteit van Godse woord en sy beloftes, wat ja en amen is in Christus. En te weet, maar as ek hierdie saad in die grond sit, sal die heerlijkheid van God groei. Dis die oes wat ons soek, dat die kennis van die heerlijkheid van God, die aarde sal bedek soos water die seebodem. Maar hoe moet ek het doen? Deur hierdie woord te glo, net te plant. En die oes is die heerlijkheid van God. Hoe meer ons dit plant, hoe meer ons dit doen, hoe meer ons dit embrace, hoe meer gaan die heerlijkheid manifesteer. En dit is waar ons is. En dieselfde soos Habakuk, wat moes gesê, maar vader, waarom is jy bezig? Wat is die tyd? Dan sê God vir my, hy sê, die goed wat ek gaan doen, ga jy nie glo nie. So amazing is dit. En ek is oortuig, as ek kyk, na alles wat rondom ons aangaan, dat is die tyd vir ons as kerk, om die stof te gaan afblaas, om na goed te kyk wat ons glo, wat ons weet, wat ons lees, en die Here te vertrou, dis die Here vat ons dieper. Het is die tyd vir 'n nuwe visie, 'n nuwe perspektief, nuwe hoop, om weer onsself te herpositioneer. Iets om voor te leef, iets om voor te sterf, iets om voor maandagoggend op te staan. En ek is oortuig, dis die koninkryk van God. Ek is so klompie jare terug, ek op die vliegtuig Amerika toe, en op daai stadium was ons, so op die klompie jare in die bediening, en is baie van die huise weg, en ou ding moes my altyd aan jou gesin, en sê, Here, is dit nie moeite werd om soveel ure en jare, weet, weg te wees van die huis af, en is dit nie moeite werd? En ek geloop het draai en ek kom terug en die Here vat my na nummer 21 toe. En ek lees nummer 21 en dit is die gedeelte van die koperslang. En ons weet die story, mense is gebyt in die woestyn, was ongehoorsaam en baie mense gaan dood. Maar God gee nie vir Moses die strategie om die slange dood te maak. Hy sê vir Moses, maak 'n koperslang en sit hom op 'n paal. En wie ook al daarna kyk sal gesond word. En ek dink vandag se tyd met COVID en al die klas van goed, is dit weet so relevant om seker te maak dat ons nog steeds daai beeld voor oog. Nou ek ken daai gedeelte nummer 21, maar toe voel ek die Here sê vir my, ek moet gaan na Johannes 3 toe. En nou ja, Johannes 3 vers 16 is ons nou maar automatisch waar die Bybel oopval. En ek lees dit toe nou, maar ek voel maar dis nie wat ek moet lees, en ek gaan terug na Johannes 3 vers 14 toe. In Johannes 3 vers 15. En daar staan, net soos wat Moses die koperslang in die woestyn opgelig het, so moet die seun van die mens opgelig word. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het. En ek het dit nog nooit so gelees. Die voorrang van die seun. In die Engels sê ons, the preeminence of Christ. Om aan Christus prominensie te gee. Dis waaroor dit gaan. Die koninkryk gee aan Christus prominensie. Die koninkryk is, hy is die koning van die konings. Die evangelie van die koninkryk is nie die evangelie van verlossing nie. Die evangelie van verlossing staan in diens van die evangelie van die koninkryk. Want die evangelie van verlossing in baie gevalle is maar net wanneer ek die boodskap hoor en ek sê ja, en wanneer ek dood gaan, gaan ek hemel toe. Maar die evangelie van die koninkryk sê nee, dit raak elke area van jou lewe, dit raak jou huwelik, dit raak jou werk, dit raak jou boerdery, dit raak elke facet van jou menslike bestaan. Wil Christus Here wees, hy wil koning wees oor jou beursie, hy wil koning wees oor jou besigheid, hy wil koning wees oor jou huwelik. Want een van die goed waarmee ons worstel in die kerk vandag, is dat ons allemaal dra brille.
En een groot deel van die kerk het, ons praat in Engels van een dichotomie, dis een dualisme, dat ons skei die seculaire van die geestelike. En 95% van kerk en sondag is geestelik. 95% van discipelskap is geestelik. Want ons leven in twee werelde. Sondag gee ons ons tiende, maandag verneek ons die ontvanger. Ons leven in twee werelde. Die evangelie van die koninkryk integreer ons leven in die totaliteit van ons leven onder die heerskappij van Christus. Ek is een Christen 24 uur van die dag. Ek is kerk 7 dagen van die week. Maak jy saak waar ek gaan nie. Het is die koninkryk. Die heerskappij van Christus. Hy is of alles of hy is niks. En is een van die oudste refreine van die Christenkerk. Of Christus is alles of hy is niks. En dis waar toe ons betrug gaan. Dat Christus is die ja en die amen van God. Hy is die Alpha en die Omega. Hy is die eerste en die laaste. Hy is die begin en volleinde. Dis wie hy is. Hy kom gee nie vir my kracht nie, hy is my kracht. Hy gee nie vir my wysheid nie, hy is my wysheid. Dis my verhouding met hom. Dis Christenskap. As ons lees in die Paulusse briewe sien ons dit, Efesiërs, denk nie, daar is nog een boek geskryf wat so oor die kerk handel as die boek Efesiërs nie. En die openbaring wat hy gekry het, oor die kerk, die lichaam van Christus. Maar ek denk dit spruit uit van sy, van die openbaring wat hy ontvang, wanneer hy die boek Kolossense skryf, want het gaan oor Christus, in die eerste hoofstuk van Kolossense, oor Christus, wie Christus is. Ek denk dit is waar toe moet teruggaan. Die openbaring van Christus. Wie is hy? Wat het hy kom doen? Die dochterkie by die sonnaskool vra vir die meneer. Sy sê, meneer, wat het Jesus gesê, daai oomblik toe hy die dood het opgewek is? Die meneer dink diep. Hy sê, jongen, ek kan nie so mooi onthou nie. Ja, meneer, hy het iets gesê, wat is dit? Nou weet die ouwe, hy is nou bietjie op die spot. Hy sê, nee, jong, ek kan nie so mooi onthou nie. Is bietjie vroeg in die ochtend, maar kan jy nie maar vir meneer vertel nie. Sy sê, meneer, daai oomblik toe Jesus uit die dood het opgewek is, toe sê hy, tada! Dis Christenskap. Christenskap is gedoen. Christenskap word nie gedoen nie. Alles wat ons doen is omdat dit reeds gedoen is. Die volheid van wat op die kruis gebeur het, toe Christus gesê het, tetelestai, dit is gedoen. Daar begin ons werk. Ons het klaar die oorwinning. En nou gaan beklei ons die battles. Maar ons weet klaar wat die uitkomst is. Wanneer die skrywer in die Hebreërs boek begin, dan sê hy, vroeger het God gepraat deur profete, maar in hierdie dag praat hy deur sy seun. Wanneer Jesus op die berg verheerlik word, saam met Johannes en Petrus en Jakobus, dan kom hierdie stem uit die hemel uit en sê, hierdie is my geliefde seun, luister na hom. Wanneer hy by die bruiloftsmaal in Kana is, en die wyn raak op, gaan die mense na Maria toe en sê, ons het 'n probleem, die wyn is op. En sy sê vir die volgende, sy sê, en gaan na Jesus toe, en wat hy ook al sê, doen dit. Dis Christenskap. Hy is ons koning. Ons volg hom. Wat hy ook al doen, dit doen ons. Wat hy ook al sê, dit sê ons. Dis die koninkryk. Dis die gemeenskap met hom. Want jy sien, nou soveel ander perspektiewe in ons wêreld vandag. Deel van wat ons doen, by Experience Mission is gemeenskapsontwikkeling, en het gaan oor wêreldbeskouing, en het gaan oor kultuur, en die brille wat mense dra. En hoe mense deur ander perspektiewe beïnvloed word. Wêreldbeskouing is die bril wat ek dra. Maar baie mense weet nie, hulle dra 'n bril nie. En die bril interpreteer wat hy sien. Want jy sien, alles wat in my bril is,
Dis my totale lewe. Dis my experiences, die goed wat ek beleef het in my lewe, my teologie, my opvoeding, die goeie goed wat gebeur, die slechte goed, my nederlaag, my oorwinnings, alles, die som totaal van my lewe is in my bril. En nou kyk ek na die lewe deur my eie ervarings. En ek interpreteer situasies deur my eie ervarings. Disipelskap begin by dit. Wanneer God sê, kom ek al die bril. En dan word dit my bril. Dan maak ek nie meer staat op my eie insigte, maar ek ken God in alles wat ek doen. Want Satan is die vader van leens. Hy kom en hy beïnvloed mense op 'n baie subtiele manier. Of het die Afrika wêreldbeskouing is, of dit die westerse wêreldbeskouing is, mense word, om het om maar plat te stel, vir 'n raad gevat. Ek werk met Amerikaners, meer as 800 van hulle is nou al deur ons huis. Ek werk in gemeenskappe in Afrika en ons sien dit. Een voorbeeld daarvan is ons kyk in ons eie land. Ons weet op hierdie stadium van 246 tale in Afrika wat nie 'n woord vir toekoms het. As jy nie 'n woord vir toekoms het nie, het jy nie 'n konsep van môre nie. Of ons praat van disipelskap of rehabilitasie of ontwikkeling, dan maak ons die aanname daar is 'n môre. As ek nie 'n woord vir toekoms het nie, is daar nie 'n môre nie, dan lewe ek vandag en gister. Dan lewe ek as 'n slagoffer van my omstandighede. Dit wat met my gebeur het, bepaal my lewe. Want mense lewe vandag en gister. Hulle lewe as 'n slagoffer. Hy kan nie verander nie, hy moet die verlede vernietig. Die evangelie van die koninkryk sê God in Jeremia, ek wil vir jou hoop gee. Ek wil vir jou toekoms gee. Om mense te disipel in 'n konsep van môre is so belangrik. Want jy sien, as genade hier waar ek staan vandag, genade wat my gebring het tot op hierdie punt in my lewe, dis my geloof, dis waar ek staan. Maar wat genade vir my môre gaan doen is hoop. Dieselfde genade wat my tot hier gebring het, gaan my verder vat. En dit maak my hoopvol, reg? As ek nie 'n môre het nie, het ek nie hoop nie. Kan jy sien hoe subtiel dit is? Ons maak die aanname dat almal weer daar is 'n môre. Dis nie waar nie. Baie gemeenskappe is vasgevang in armoede, ten spyte van miljoene en biljoene rande van ontwikkeling, om die gemeenskap uit te haal, het armoede uitval. Omdat die mense dra bril. Praat nou dag met 'n ontwikkelingswerker in Kenia. Na miljoene rande gespandeer is om mense te help met malaria voorkoming. Toe gaan doen hulle ondersoek. Gaan kyk maar wat het geword van al die nette. Al die wit nette wat hulle nou in, oor hulle beddens moet sit. Toe kom hulle agter die mense vang vis en hulle draai hulle dooies toe in die nette. En hulle kon nie verstaan maar ons gee dan al hierdie goed vir julle, hoekom gebruik julle dit nie? We gaan navorsing doen. Dus julle, verstaan julle van die malaria, die siekte? Ja. Wanneer kry julle dit, as die mangoes kom? So julle kry malaria as die mangoes kom, ja. Want die reentijd bring die mangoes. Hulle het nooit die koneksie gemaakt tussen die malaria en die muskiet nie. Daarom help die nette nie vir mangoes nie. Dis aannames wat ons maak, en ek het soveel stories om te vertel, van hoe mis ons die bus, want dit lê hier. Romeine 12 vers 2 sê, jy verskoon as ek nou die Engels, be transformed by the renewing of your mind. Paulus sê in 2 Korintiërs 10, hy sê, take captive your thoughts and make it obedient to Christ. Dis disipelskap. Want ek kan nie my dade verander, as ek nie my denke verander nie. Christenskap begin hier. Maar ons het 'n dualisme tussen die kop en die hart. Want ek het groot geword, Jesus lewe in my hart, maar in hierdie fisiese orgaan, maar dis nie waar nie. Die hart is die kardia, dis die lef in die Hebreeus. Dis die kokpit van die plein, dis die kajuit waar alles gebeur, dis die allerheiligste van my lewe, dis waar Christus sy koning,
gemeenskap wil vestig, in my hart. My hart is die setel van my emoties, my hart is die setel van my wil, van my besluitnemings. Alles gebeur in my hart, die kardia. En nou lees ons ook in Spreuke, ek dink met my hart, ek hoor met my hart. Die hart en die verstand is een ding, ons moet het integreer, en dis waar Christus wil koning wees. Hy wil beheer hê oor alles in my leven. Die woord salvation is die woord in Grieks, soterion, dit betekent salvation vir die totale mens. Want soveel van ons focus op die evangelie is om siele te wen. Ja, dit is reg, ons moet het doen. Maar ons verloor die gedagtes, ons verloor die denken, ons leer nie mense om die denken van Christus te hê nie. Ons leer nie mense in discipelskap om te verander hoe hulle ding. En ons denken is een spiritual physical interface. Dit is een fysische geestelike, wat is interface in Afrika? Een koppelvlak. Is in die geesteswereld het geen reg om in ons fysische wereld te opereer. Geen reg nie. Behalwe die vleeslike natuur, die sonnige natuur van die mens. En waar gebeur dit? Denken. Dis hoekom Christus dit sê, dis hoekom Paulus dit sê. Pas op wat jy hoor, sê Jesus. Hy sê, jou oë, pas op, jou oë is die lamp van jou lichaam. As jou oog lig is, sal jou hele lichaam lig wees. Pas op wat jy kyk, pas op wat jy hoor, want dit het directe toegang tot jou kardia. Wat jy eet, kan niks aan jou doen nie. Ons hoef nie die Here te vra om die kos te sê nie. Dit kan niks aan jou doen nie. Wat uit jou binnenkant uitkom, dit is die probleem. Ons moet meer bid, as ons televisie kyk en die rekenaar aansit, as wat ons eet. Dit is een oorlogssituasie waar ons is. Ons sien het in die wereld rondom ons, dit is tyd. Dit is tyd vir die kerk om op te staan en te sê, die helm van verlossing, die borsplaat van gerechtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees, my lenen omgord met die waarheid en skoene van die evangelie aan my voete. Dit is oorlog. Die oorlog, die strijd is vir die siele, vir die harte, vir die denke van mense. En ons sien dit, social media, het het recht gekry om vrees te kom skep. Soos nog nooit van tevore. Mense lewe in angst. Maar ons het nie filters. Ek vergewe my as ek veralgemeen. Maar soveel mense vandag het nie filters nie. Alles wat kom, die informatie wat kom, jy sien die westerse wereldbeskouwing is een bombardering van informatie. Is het nodig om goed ingelicht te wees? Ja. Maar wat maak ons as christene anders, as het kom by informatie? Ons soek informatie, maar ons wil weet is die waarheid. Wat jaap het, ek het een klomp informatie, maar is nie waar nie. Wat jaap het, ek share goed op Facebook, maar is nie waar nie. Ek steek die wereld aan die brand. Ek is eindelijk deel daarvan om die vijandse plan te vervoer. Ons moet filters sê, ons moet sê, ek neem my gedagtes gevangen, en die vraag is nie, wat is reg en verkeerd nie, die vraag is, wat gee lewe, en wat bring dood, wat is waar, en wat is leens, die leen, hy plaas my in bondage, die waarheid maak vry. So sit ons met een klomp perspektiewe, en daarom is het noodzakelijk, dat die kerk moet gefokus kom, te sê, maar dis ons focus, die evangelie van die koninkryk, dis ons focuspunt. Jy sê, 97 keer in die 4 evangelies gebruik Jesus die term die evangelie van die koninkryk. Uit sy 40 gelykenisse wat hy vertel is 18 van hulle. 18 van die 40 gelykenisse is spesifiek oor die koninkryk. Het is daar. Het is nog al die jare daar. Ek en my vrou Helene struikel oor die koninkryk. Ek is op pad Tsumkwe toe, ja, Noordoos Namibië saam met die sendeling. Ek doe navorsing, ek karteer die hele land. En ek vraag vir die sendeling, hy is toe al 10 jaar daar, ek sê vir hom, wanneer was die eerste keer wat die evangelie, die kultuur van die San mense gepenetreer het? Hy sê vir my, wat bedoel jy?
Ek sê, ek verstaan dat die evangelie is die kracht tot redding. Reg? So dit verander my. Wanneer het dit gebeur in Tsumkwe? Sê dit nog nie gebeur. En nou worstel ek, want 92% van Namibië, die hoogste in Afrika, sê hulle is christene. En ons weet in praktijk is dit 5 of 6%. Maar 92% van Namibiërs op een sensusvorm gaan sê ek is een christen. Nou sit ek met die statistiek en ek worstel en ek sê, Here, maar hoe is dit moontlik? As soveel van Namibië sê hulle is christene, maar is een sekulêre land, voorvader aanbidding word toegepas en al die sociale probleme wat daarmee saamgaan. En die vraag wat my opkom, is wat evangelie het ons verkondig? En toe gaan lees ek Paulus sy prediking, daar vroeg in handelinge, wat Paulus sê, hierdie Jesus is een wat ek predik, nie die ander Jesus nie, hierdie Jesus, wat evangelie verkondig ons, nie die ander een nie, wat een, die evangelie van die koninkryk is die een wat ons moet verkondig. En dit bring toe een worsteling in ons eie leven. Ek was nogal baie gesofistikeerd en gedisciplineer. Soos wat die Heere met my goed praat, soos bijvoorbeeld oor gemeenskapsontwikkeling, dat ek nou een leer, en dan skryf ek nou gemeenskapsontwikkeling, en ek nou praat die Heere met my oor gebed, dat ek nou een leer gebed, en so het ek vir elke ding, dat ek nou my leer, en dan so het ek my filing system met al my leers, baie getrouw, en toe begin die Heere met ons te praat oor die koninkryk, en het slaan ons heeltemal om, ons weet nie wat hierdie ding is nie, en dit is oorals in die Bybel, ons het dit gemis al die jare, en ek worstel oor die koninkryk, en ek het my file, een nieuwe, splinternieuwe file, en ek skryf koninkryk, maar ek kry om nie gefile nie, dus asof die Heere vir my sê, die koninkryk is nie net een file in jou filing system nie, dit is een nieuwe filing system, en die Heere kom sit as, een flatlight, wat sê hulle, kom sit hy aan in ons levens en alles verander, die perspektief oor sending verander, oor kerkwees verander, die koninkryk kom verander alles wat ek gedink het ek weet, dit gee totaal een nieuwe perspektief, en dit dop ons helemaal om, en ek dink ek is nog steeds in skok, want het was altyd daar en ek het dit altyd gemis, en in my kop was die koninkryk, wanneer Jesus Christus weerkom, weet die perlhekke en die straten van goud, en hy lekker groot huis waar ons gaan bly, dit is die koninkryk, toe kom ek achter nie, die koninkryk het 2000 jaar gelede gekom, en sedert daai tyd kom hy nog steeds, en wanneer Christus kom, sal ons die volheid sien, maar die koninkryk het reeds gekom, en het verander my hele perspektief, E. Stanley Jones, sy sendeling, Amerikaanse sendeling in Indië, en hy skryf die volgende, hy sê, the church lost its absolute, the kingdom of God. Because of this, the church leaves a blur instead of a mark. As het ooit die tyd is vir ons, om die koninkryk te herontdek, is het nou. Ek het, die te klomp jare, was ek betrokke by by vennootskapsontwikkeling en kerk en organisaties by mekaar te kry en te kyk na strategiese beplanning. En as gevolg van wereldbeskouwing en kultuur en al hierdie aannames wat ons oor mekaar maak, is eenheid so moeilik tot die koninkryk die platform word. Dan is dit nie meer iets wat ons probeer doen nie, dit is iets wat reeds gedoen is. Want dan het Christus gesterf vir rasisme. Hy het aan die kruis gehang en het gesê, ek vat hier die muur weg. Maar die mense kom en ons bou hom weer op. Jesus het weggevat. Hy het gesê, dit is les daar, dit is dan. En daarom moet ons leef van wat gebeur het in die kruis. Ek kom by een plek in Noord, Zambie, op die Koperbelt, Chulalubomwe, en ek praat met een groep pastore oor wereldbeskouwing in die koninkryk, en ek vraag vir hulle na so tykie in die praatje, en ek sê, wat hoor julle? En een pastoor staan op, hy sê, dis wat ek hoor. Hy sê, racisme is nie die kleur van my vel nie. Hy sê, as het was, dan kan ek niks daaromtrent doen. Hy het in Engels gepraat, hy sê, it's the color of my mind. Dis die kleur van my denken, dis die bril wat ek draag.
En toen zei hij me, do you know what? Hij zei, I can change my mind. Ons het reeds die oorwinning oor dit. Hij gaat verder. He's telling Jones, hij zei, so for the church to be relevant, the answer is simple. Discover the kingdom. Surrender to the kingdom. Make the kingdom your life loyalty and your life program. Then in everything and everywhere, you will be relevant. Ons praat oor tyd. In Markus 1 vers 15 sê Jesus, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het nabij gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Esther, ons allemaal ken die story van Esther. Mordechai sê vir Esther, en wie weet of jy nie met die oog op een tyd soos hierdie tot koninklijke waardigheid geraak is. Die Engels sê het vir my mooier, you have come to the kingdom for such a time as this. En dis waar ons is kerk vir tyd soos hierdie. Hierdie is ons oomblik, hierdie is ons moment. Ons is nie gebore in 1950 nie, of miskien van ons is, skies. Ons is nou bestem om nou lewend te wees en te leef en kerk te wees nou, want daar is een doel vir ons. Oor twee dae word ek vir die tweede keer oupa, en daar is een dringendheid by my dogter, dat hierdie kindjie in die wereld moet kom, en wat hierdie kindjie al reeds beleef het, dier een motorongeluk, en sy was een van die tweeling, en die ene keer is dood, en hierdie kind moet gebore word, en daar is die dringendheid, dat te midden van al die dood is daar lewe. Alles wat ons lees, gaan oor mense, vriende, pastore, dominees, skoolhoofde wat doodgaan, dan kom die Here en sê, maar ek bring nog steeds lewe. Hy is nog steeds opgewonde oor 'n nuwe lewekie. Dit is ons perspektief. Wanneer God vir Esegiel een hoop dooie bene wys, dan sê vir Esegiel, wat sien jy? Sê Esegiel een hoop bene, dan sê God niks in die amie. Die Israelite word gestuur na die woestijn toe, na die beloofde land, na een land van melk en honing. Dit is die woestijn. As jy daar op die grens gaan staan tussen Jordanië en Israel, dan sien jy wêreldbeskouing. Dan sien jy die Israelites die die woestijn uitgelê met besproeiing. En dan sien jy aan hierdie kant is niks. Wêreldbeskouing. Hulle het gesê, God stuur ons na een land van melk en honing. Of dit nou woestijn is of nie, Godse woord is waar. Sy perspektief is waar. En ek glo die beste lê nog vir ons voor. Het is ons tyd hierdie. Ons is gepositioneer vir die tyd soos hierdie. As ons in Daniel gaan lees, in Daniel 7, dan sien ons hoe die profesie al dier die eeuwe heen kom. Daniel 7 vers 22, totdat die ouwe van daar, die Engels sê, the ancient of days, totdat die ouwe van daar kom en aan die heiliges van die allerhoogste recht verskaf is, en die bepaalde tyd gekom het, dat die heiliges die koninkryk in besit geneem. Dat is een tyd bestem, Daniel het geprofeteer, die heiliges, wie is dit? Dit is ons, dit is die ekklesia, dit is die kerk, dit is die volgelinge van Christus. Dat is een tyd bestem, nie net vir ons om die koninkryk te soek nie, maar die koninkryk in besit te neem. Dit is waar ons is. Matteus 25, dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie, maar die verstandiges het olie saam met hulle lampe geneem. Ek het ons so 'n bietjie verkort daar. Waak dan, omdat julle nie die dag en die uur weet waar die seun van die mens gaan kom nie. Hy vergelyk dit met die koninkryk. Hy sê, waak, die koninkryk van die hemele is soos die 10 maagde. Waak dan, dis die tyd. Waak dan, die bruidegom is op pad. Ons kry ons bruidrokke reg. Ons weet nie wat dit gaan wees. Het kan môre wees, het kan oor 10 jaar wees, ons weet nie. Maar ons weet, hy gaan kom. Die tyd sê vir ons, die koning is op pad. Dis tyd. Wanneer Jesus sy disciples sê, kom ek leer julle bid, dan sê vir hulle, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom.
soos wat het is in die hemel, net so darling, net so in Gauteng. Hy sê dit, hy sê, dis die Vader se hart, dat die koninkryk moet kom, om dit te bid, om dit deel te maak van ons visie, die koninkryk, die heerskappy van Christus. Openbaring 11 vers 15 sê, en die sewende engel het geblaas, en daar was een groot stem in die hemel wat sê, die koninkryke van die wereld het die eiendom van ons Here geword, en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Die visie van die kerk is daardie dag, wanneer daardie engel gaan blaas, en daar gaan die proklamatie wees, dat die the kingdoms of this world has become the kingdom of our Christ. Wow. As jy gaan lees wat Daniel gesien het, dat hy klip van die berg af begin rol het. Hy klein klipje het elke koninkryk het sy pad het gevat, het groter geword en groter geword. Dis die koninkryk. Dis die koninkryk van God. Is onwankelbaar. Matteus 6 vers 33 sê Jesus, ons eerste prioriteit, ons allemaal weet het, maar soek allereerst die koninkryk van God. Dis jou eerste prioriteit. Soek die koninkryk van God. En sy gerechtigheid, en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Ek sit in Kenia, in die ontbijttafel een keer, en daar is een theoloog van Liberia, wat langs my sit, en ons praat oor die koninkryk. En ek haal hierdie gedeelte aan, Matteus sê, hy sê vir my, kom ek sê of jou die, in die oorspronkelijke Griek sê dit anders. Ek sê van, wat sê dit? Hy sê, maar soek eers die koninkryk van God, wat gerechtigheid is, en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Nie en sy gerechtigheid nie, die koninkryk van God is gerechtigheid, dit is regverdigheid. My regverdigheid voor God is Christus en Christus alleen. Ek is Godse regverdigheid in Christus. U is Godse regverdigheid in Christus. Omdat u geregverdig is, en genade sy werk ten volle in die lewe gedoen het, bid u voor God as 'n regverdige. En daarom sê Jakobus, die gebed van 'n regverdige, het wat? Groot krag. Die koninkryk is regverdigheid. As ons baie eerlik wees, hoeveel Christene het die posisie van regverdigheid ingeneem. En bid vanuit die voltooide werk van Christus aan die kruis, dat genade het in my lewe sy volle werk gedoen. As ek nog aan my sonde dink, het genade nog nie sy volle werk gedoen. Dis ons posisie. Dis die koninkryk. Kan jy vir jouself indink, as elke Christen sy werklike posisie, as ons, en ek weet ons die tyd gehad om oor die boekie Efesiërs te praat, om ons posisie in Christus in te neem, waar ons gesete is in hemelse plekke saam met hom. En Christus, wanneer ek my gebed afsluit, sê ek in die naam van Jesus, in die naam van die, amen, in die naam van die, laat het so wees, laat het so wees, in die naam van Jesus, amen, en ek bid met die geestelike autoriteit, want ek is geregverdig, nie dier my eie doen en late nie, maar dier Godse genade, en daarom het hy gesê, wat ek ook al in sy naam van sy seun vraag, sal hy vir my gee, en ek gaan klop, tot hy oopmaak, wat hy het gesê, dis ja en amen, en ek sal aanhou, tot het ja is, tot ek het sien, is dit nie wat het beteken nie? Dis die koninkryk, is een koninkryk van autoriteit, maar is een koninkryk van gebrokenheid, van een dienskneggesindheid, van om jou naaste liefde te hê soos jouself, die gesindheid van Christus, maar is een van autoriteit. Lukas 12 vers 32, en dit is my so mooi skrif, hy sê, Jesus sê vir sy disciples, moet nie vrees nie klein kuddekie, want jylle Vader het 'n welbehaag daarin gehad om aan jylle die koninkryk te gee. Die Engels sê, do not fear little flock, because it's the Father's good pleasure to give you the kingdom. Matteus 25 vers 34, dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê, kom jylle geseëndes van my Vader, beërf die koninkryk wat vir jylle voorberei is van die grondlegging van die wêreld af. God se hart is om aan ons die koninkryk te gee,
Nou, hoekom moet ons hom soek? Nou, as jy pa en opa is, dan weet jy, as jy wegkruipertjie speel met jou kinders, of jou kleinkinders, dan gaan kruip jy weg, maar jy gaan kruip weg, so, hoekom? Hulle moet jou kry, jy wil nie so diep gaan wegkruip, dat hulle jou nie kry nie, want die vreugde op hulle gesig is van, as hulle jou gekry het. God wil hy, ons moet die koninkryk soek, maar hy kan nie wag, dat hy dit vir ons kan gee nie. Koninkryk van die hemele, Matteus 13, is soos een skat wat verborgen is in een saailand, wat een man kry en wegsteek. En uit blydskap daaroor gaan hy en hy verkoop alles wat hy het en hy koop die saailand. Luister mooi, die koninkryk van die hemele is soos een skat wat verborgen is, wat een man kry en wegsteek. En uit blydskap daaroor gaan hy en hy verkoop alles wat hy het en hy gaan koop die land. Verder is die koninkryk van die hemel soos een koopman wat mooi perel soek, en toe hy die een baie kostbare perel kry, gaan hy weg, en hy verkoop alles wat hy het, en hy koop daar die een perel. Dis die koninkryk, as jy hom gevind het, dan beteken alles niks. En die koninkryk is a pearl of great price. It's worth seeking, but not only worth seeking, it's worth finding. Om nie net die koninkryk te soek nie, maar om het in besit te neem, want is bestem voor die grondlegging van hierdie wereld, om die koninkryk van God te in besit te neem. En dan is daar so baie ander gelykenis, en ek weet ons tyd is min. Nou, ander gelykenis het hy vir hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemel is soos 'n mosterdsaadjie. Die kleinste van al die saadjies, en as ons nou dit hier kon sit, mag iedere gaan Google en kyk hoe groot is een mosterdboom, in vergelijking met hoe klein is die mosterdsaadjie. Moet nie die geringe dingetjies in die koninkryk min, jy miskyk of min acht nie. En dan sê Jesus, as jy die saadbeginsel verstaan, dan is niks vir jou onmoontlik nie. Die saadbeginsel lê daarin, wat Jesus vir sy disciples sê, if a corn of wheat falls into the ground and dies, it stays alone, but if it dies, it brings forth much fruit. Toe ek vir die skrif dink, te sê vir die Heere, maar ek verstaan, daar is iets van een beginsel hier, maar dit is specifiek van toepassing op Jesus. Dit is asof die Heere my lei na 1 Korintiërs 15 vers 26, wat sê, something is not made alive unless it dies. Die koninkryk bring lewe uit doodheid. Die koninkryk bring iets uit niks uit. Dit is een ander ekonomie, dit is een ander dynamika, en dit is ook ons het nodig het, om die koninkryk te soek, want is anders. Wanneer, in Lukas 4 vers 43 sê Jesus, hy sê maar, hy sê vir hulle, ek moet ook in die ander dorpe die evangelie van die koninkryk verkondig, want daarvoor is ek gestuur. Jesus sê dit, hy sê ek is gestuur, om die koninkryk te bring. En dan stuur hy sy disciples uit, en hy sê vir hulle Lukas 9, en hy het hulle uitgestuur, om die koninkryk van God te verkondig, en die siekes gezond te maak. As ons lees, as Johannes die Doper begin met sy bediening, dan sê die koninkryk van die hemel het nabij gekom, bekeer julle. Dan sal kyk in die Grieks, dan is die woord bekeer, beteken metanoia. Wat beteken verander jou denken? En sy boodskap is een van, die koninkryk is op pad, dink anders. As julle nie julle denken verander nie, gaan julle dit mis. Julle gaan dit nie verstaan nie. Want die koninkryk wat op pad is, hierdie koninkryk sê, as jy wil lewe, moet jy sterwe. Hierdie koninkryk sê, as jy wil hê, moet jy gee. Hierdie koninkryk sê, dat jy stap die extra mijl. Hierdie koninkryk sê, as iemand jou hemd vat, gee jou broek op. Hierdie koninkryk sê, as iemand jou slaap die een wang, dan draai die ander wang. Verander jou denken, want jy gaan het nie verstaan nie. Dit is nie van hierdie wereld nie, dit is anders. In hierdie koninkryk, as jy wil groot wees, gaan staan achter. Dit is die koninkryk van God. Gaan wees vir jou naaste lief, soos jy self het, bid vir jou vijande. Het maak nie sin nie. Die disciples het het gemis. Hoeveel van hulle het omgedraai?
en weggeloop, want hulle het gedink, Jesus gaan die Romeinse Rijk omvergooi. Hy sê, maar julle verstaan het. Die koninkryk van die hemel is een ander bril. Dit is een ander perspektief. Om die koninkryk te soek, gaan iets kos van myself. Jesus sê vir sy disciples, of althans een jong man kom na Jesus toe, waar hy met sy disciples praat, en die jong man vraag vir meester, kan ek jou iets vraag? Wat is nodig om die ewige lewe te werwe? En Jesus draai om na hom toe en sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en jou hele siel, al jou verstand. Jou naaste is jouself. En hierdie ryk jong man sê, dankie meester, ek het dit al gedoen, van kindsbeen af. Wat moet ek nog doen? En Jesus sê, gaan en ga verkoop alles wat jy het. Gee jou geld vir die armes en kom terug en volg my. En die jongman is hartseer en hy draai om en hy loop weg. En Jesus draai na sy disciples toe en hy sê, hoe moeilik is dit vir een ryk man om in die koninkryk en van die hemel te kom. Dit is makkeliker vir een kameel om deur die oog van een naald te gaan, as vir een ryk man om in die koninkryk. Wat beteken dit? Kan ryk mense nie in die koninkryk gaan nie? Nee. Want jy sien, die oog van die naald is die klein deurkie in die groot hek wat rondom die stede gebou is. En mense kon nie meer in die nacht die groot hekke oopmaak as daar besoekers kom. Wil maak dat die veiligheid van die stad is in gevaar. En daar sit hulle klein hekkie in die groot deur. En die klein hekkie, die klein deurkie in die groot hek, dis die oog van die naald. Maar as jy met die kameel daar wil ingaan, moet jy alles afpak en buitenkant los om in die stad te kunnen gaan. Hoe moeilik is dit vir een man, of hy nou baie het of min het, hoe moeilik is dit vir een man as hy nie bereid is om alles buitenkant te los? Want jy sien, in die koninkryk, binnen in die stad, kry ons 30, 60, 100-voudig meer as wat ons buitenkant gelos het. Hoe gaan ons die koninkryk in, soos kinders? Weer wedergebore te word. Jesus sê vir Nikodemus, jy kan in die koninkryk ingaan as jy nie wedergebore word. Jy kan nie ingaan as jy nie alles buitenkant gelos het nie. Jy kan nie ingaan as jy nie van alles gestroop is nie. Dat Christus alleen oorbly, dis die koninkryk. Dat my evangelie, my discipelskap gaan oor een persoon alleen, dit gaan oor Christus. Om niks te wees in hy alles. En dis die koninkryk. En vanmorgen is my boodskap dit. En daar is nog soveel meer. As ons in die Bybel gaan kyk, daar is soveel beginsels. In kenmerke, en ek het onder in 19 net gehighlight, soveel meer, so dat die Bybel kyk met die nieuwe bril, sta jy verstom. Maar ek wil afsluit met dit. As daar een tyd is vir ons, as die kerk, nie net in Daling, maar die kerk in Suid-Afrika, om die koninkryk te soek, is dit nou, om die koninkryk te soek, en dit in besit te neem, en te verstaan, wat dis Gods gawe aan ons, die dag toe ons opgestaan, die dag toe ek my lewe neergeleid, en saam met Christus gesterf aan die kruis, het hy gesê, my kind, welkom in die koninkryk, in Engels, betree ons die dome of the king, the kingdom, en nou eet ek saam met hom, ek lewe saam met hom, hy is my pa, om die koninkryk te gaan soek, en dit my eerste prioriteit te maak, maar ook te verstaan, dis die finale doel van kerkwees, tussen kom ons hier is. En dan die tweede ding, is om dit te gaan dink, en te gaan doen, om dit te gaan soek, en in besit te neem, en dat, oggend na oggend, aand na aand, middag na middag, dit te bedink, en dit tot op praktiese maniere te gaan leef. Of ek nou by die werk is, of ek op die plaas is, maniere te vind, hoe lyk die koninkryk? Om my naaste liefde hê soos myself, om aan die ander te dink, om my lewe neer te lê, om die ekstra myl te gaan stap, om net daai bietjie meer te doen as wat mense van my vra. Die praktyk van die koninkryk van God, om dit wat Christus vir ons gesê het, die praktyk te vat. Wat is tyd daarvoor? Die wereld wacht daarvoor. Mag die Here vir jou sy gemeente seën.
in moeilike tye en weet ons is deel van een groot lichaam van baie christene wat hier moeilike tye gaan. Maar ek dink daar is hoop. Verding nie, ek weet, daar is hoop. Het leen die koninkryk. Om weer die koninkryk die prioriteit te maak, die evangelie van die koninkryk. Want die einde gaan nie kom, voordat die evangelie van die koninkryk, wat ons visie is, wat ons doel is, ten volle verkondig is. Vader, baie dankie vir die tyd soos hierdie, dat ons, hoe die koninkryk kan praat, en nie ons eie empires nie, nie ons eie koninkryk nie, maar die koninkryk van God. Mag dit tyd wees, Vader, wat ons weer met nuwe erns sal gaan kyk na ons heel eerste prioriteit om die koninkryk te soek. Een koninkryk wat regverdigheid is. Ons posisie wat ons beklee in Christus. Om te dink aan die finale doel, die taak van die kerk, om die koninkryk te verkondig. Dat die koninkryk ten volle sal kom, dat die kennis van die heerlijkheid van God die aarde sal bedek soos water die seebodem, dat elke hoekie en draaikie sal benat word en deurweek word met die koninkryk van God, met die waardes, met die beginsels van die koninkryk, van liefde, van genade, van regverdigheid, van goedertierenheid, van die extra myl, van diensknegsgesindheid, van gebrokenheid, die vrugte van die Gees. Dat ons alles wat ons weet van Christenskap en wat die woord sê, kan integreer tot die persoon van Christus. Geef ons die genade, vir die tyd soos hierdie, het ons by die koninkryk gekom. Ons bid alles in Jesus' naam. Amen.